On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Jacobus, die dienskneg van God en die Here Jesus Christus aan die 12 stammen wat in die verstrooiing is, groete. Acht het louter vreugde, my broeders, wanneer jullie in allerhande versoekingen val, omdat jullie weet dat die beproeving van jullie geloof leidzaamheid bewerkt. Maar die leidzaamheid moet tot volle verwerking komen, zodat jullie volmaak en zonder gebrek kan wees en in niks kort kom nie. En als iemand van jullie wijsheid kort komt, laat om dit van God bid, wat aan allemaal eenvoudig gee, zonder om te verwijten, en dit zal aan hom gegee word. Maar hij moet in die geloof bid, zonder om te twijfelen. Want hij wat twijfel, is soos die golf van die see wat door die wind gedrywe en voortgesweep word. Want die mens moet nie dink dat hij iets van die Here sal ontvang nie. So dubbelhartige man, onbestendig in al sy weer. Hoe kan die net so staan, net bid ons saam. Jy kan sommer vast. Okay. Here Jesus, baie dankie vir die voorreg dat ons saam met mekaar hier kan wees. En Here, dankie dat ons kan stil word hier. En dankie vir die woordskool, Here, en ons dankie dat u het op Rickert en Pippa se harte geleid om die woordskool weer te aan te vat die jaar en te doen, en dankie vir hulle gehoorzaamheid daarin. En Here, ons bid dat die Gees vanavond ons harte sal raak en breek die woord net vir ons oop. Ons bid in Jesus' naam. Amen. Amen. Baie, baie dankie. Kom maar sien. Ja, dit is so mooi. Dit is so lieflik. Jacobus 1. Kom ons doen net vinnig, voor ek nou daar gaan kyk na die tekst, ons doen net vinnig hersiening van iets baie belangrik vir elke gelovige in Christus Jesus. Vir elke persoon wat homself een navolger of een disipel van Jesus noem, die absolute basisse dan nou, of kernwaarheid, wat vir elke gelovige ontzettend diep en kostbaar en ononderhandelbaar is. En dit is hier die volgende vraag. Ons noem het sommer die moeder van alle vragen. Die vraag is, is Jesus wie hy gesê het, hy is? Baie belangrike ding. Nou, enige iemand wat tot geloof in Jesus gekom het, is baie diep daarvan in sy hart oortuig, dat ja, waarlik, Jesus is wie hy gesê het, hy is. Nou, daar is nog een ding wat daarmee saamkom, wat vir enige gelovige, wat hom laat uitstaan, soos een paal bo water, bo enige iemand anders. En dit is, die oortuiging dat Jesus is, wie hy gesê het hy is, kan gesien word, in die manier hoe die persoon bereid is om aan Jesus onderdanig te wees in dit wat hy sê. Dit beteken nie, die persoon is foutloos nie, het beteken nie, hy doen alles reg nie, of wat het ook al is. Dit beteken net, hy het een baie diep, nie net oortuiging, oor die persoon, karakter en bediening van Jesus nie, maar hy het ook een baie diep beweging in sy hart, om aan Jesus onderdanig te wees. En daar is, my kostbaar, ons het vanmiddag weer die gesprek gehad, wanneer krisis een ou slaan, een erge krisis, soveel so, dat mens het selfs een trauma noem, is daar twee belangrike vrae wat een gelovige vrae, een disipel van Jesus, en dit is, waar is Jesus in hierdie krisis? En tweede ding is, wat sê Jesus vir my? Dit is die twee goed wat ons wil weet. Ons oriënteer een gelovige, een disipel. Nee, ons, kan julle nou verstaan, ek moet het nou so sê, want ek moet het onderskei van bloot net kerkmense, of godsdienstige mense, of hoe ek al jy dit nou wil sê. Daar is een geweldige onderscheid tussen bloot net godsdienstig te wees en een navolger van Jesus. Een navolger van Jesus, die ding wat hom laat uitstaan, wat hom kenmerk, is dat hy oriënteer hom of haarself die hele tyd teenoor Jesus. En dis waar die woord Christenskap vandaan kom. Christenskap gaan nie oor die kerkindustrie nie of godsdienst nie. Christenskap gaan oor Christus. En ek oriënteer my heeltyd teenoor Jesus. Wat sê Jesus hiervan? Wat wil Jesus hê? Wie is Jesus? Waar is Jesus? Dis die groot vraag op my hart. En wat sien jy wanneer gelowiges by mekaar kom? Daar is hierdie opwinding in hulle harte, hierdie brandende, drywende saak oor Jesus, die Here in hulle midde.
Nou, daar is iets van dit wat ontzettend belangrijk is om te verstaan wanneer jy een boek vat, soos bijvoorbeeld Jakobus. Nou, ek wil net iets oor Jakobus sê, want Jakobus was anders dan die disciples van Jezus. Die disciples, die 12 disciples van Jezus, het vir 3,5 jaar saam met Jezus gewandel. En in die 3,5 jaar wat hulle saam met Jezus gewandel het, het hulle het soort van gegroei in hulle geloof in wie hierdie Jezus van Nazareth is. En jy kon sien, bijvoorbeeld in een evangelie soos Johannes, sal jy sien in Johannes 2, nadat Jezus water en wijn gemaakt en dan staan daar, en sy disciples het in hom geglo. En dan kom hoofstuk 3 en 4 en 5 en het gaan aan, tot by die epiese laaste gesprek, wat Jezus met sy disciples het in die boekamer, net daar waar hulle recht gemaakt het vir die laaste avondmaal, en daar sit hulle die aand, en die aand, in hoofstuk 16 van Johannes, sê sy disciples, Here, nou, glo ons. Maar het is ook baie duidelijk dat wat toen nou gebeur met die kruisiging en die gebeure, dat selfs daar die geloofsverklaring in Johannes 16 was nie so baie vast nie. Want toe hulle vir Jezus vat en hulle vermoor hom, en hulle maak hom dood, toe is het klaar praat met hulle ook. Toe is het voorbij. En al waarmee hulle toe sit, is die sentiment oor Jezus. Al wat hulle het, daar sit hulle by mekaar, hulle liefling meester is dood, hy leef nie meer nie, en al wat hulle nou het, is die realiteit, of wel die lieflikhede van sy woorde, onthou jy nog, ja was het die bergpredikasie, ja dit was een besonder, onthou jy die bruiloft te Kana, wow, dit was, onthou jy die storm op die see, dis al wat hulle gehad het, was hierdie geskiedenisverhale van Jezus, maar die groot realiteit is, maar dis als nou voorbij, dis klaar praat. En op die derde dag weet ons, toe staan Jezus uit die dode op, en hy verskyn aan hulle, en daar gebeur die revolusie. Nou, die disciples van Jezus was 3,5 jaar saam met Jezus, en het soort van gegroei in hulle geloof in Jezus, maar die groot onthulling, die ontluiking, was die opstanding. Toe hulle Jezus sien, en hier staan hy, hulle het hom gesien sterwe, hulle het die hele begrafenis, die vrou het gegaan om sy lijk te balsem, en alles, die hele story, Josef van Arimathea, die graf, die soldaten, die hele drama en trauma wat daarmee saam gaan, en skielik staan Jezus springlewend in hulle midde, hulle spyker nog die vensters en deure toe uit vrees vir die jode en so aan, en die volgende oomblik sonder om die deur oop te maak, daar staan Jezus. En dit was die revolutie van hulle lewens. Maar daar was een ander man, en sy naam was Jakobus. En dit was hierdie Jakobus. Nou hierdie Jakobus wat hierdie brief skrywe, was nie die broer van Johannes, die seuns van Zebedeus, bijvoorbeeld wat saam met Petrus en Jezus op die verberg van verheerliking was. En hierdie was een ander Jakobus. Hierdie Jakobus was die broer van Jezus. Of ook anders gezet zijnde, die halfbroer van Jezus, want hulle dieselfde ma gehad, maar nie dieselfde pa nie. Want Jezus' pa was nie Jozef nie. En maar hulle dieselfde ma, maar hy was die broer, hy het saam met Jezus spandeer 30 jaar. En vir 30 jaar was die laaste ding wat hy gedoen het, was om te glo dat Jezus is wie hy gesê het is. Het staan so in die Bijbel, Johannes 7, was een van die voorbeelde wat sê, en sy broers het nie in hom geglo nie. Inteendeel, hulle het met Jezus gespot. In die aanloop net voor die kruisiging was Jakobus onder sy boeties, wat vir Jezus gesê het, so jy is so baie slim, nou ja, toe, gaan preek bykie in Judea, gaan preek bykie in Jerusalem, laat ons bykie sien, hoe slim is jy dan? Wat Jezus toe wel gedoen het, en dis waar hulle hom gearresteer het, verhoor het en toe gekruisig het. En Jakobus was daar die man, hy was volgens wat ek nou kan vaststel, was hy die broer onder, met ander woorde die tweede oudste, Jezus die oudste, Jakobus was die volgende. En hy en Jezus het saam groot geword, hulle was saam in hulle tienerjare, hulle was saam in hulle twintigs, kan jy jou dit voorstel? Nou ja, daar staan iets anders in die Bybel oor hierdie Jakobus. In 1 Korintiërs 15, ek dink is vers 7, as ek het nou korrek het, maar ek kan nou nie onthou nie, ek kan myself gaan lees. In 1 Korintiërs 15 sê dit, en Jezus het aan Jakobus verskyn. Nou, hy het aan die apostel, daar staan, hy het aan Jakobus verskyn en toe aan die apostels. Hy het aan Petrus verskyn en toe het hy aan die 500 verskyn en toe aan Jakobus. Nou, ek wil hê julle moet iets
probeer in jou gedagtes en verbeelding, reconstrueer net vinnig hoe dit moest wees. Dis twee boeties. Nou, as ek in my eie familie denk, dan denk ik aan my twee seuns, Christen en Willem. Nee, my twee, is nou die naaste wat ek nou kan kom, ek het nou nie boeties of sissies nie. Nee, ek was een van die gelukkiges. Nou denk ik aan Christian en Willem, en hier verskyn, Jakobus weet, hy was daar, hy het dit meegemaakt, sy ma was daar, die hele trauma van die verhoor, die akelige goed wat die mense gesê het en gedoen het, die dood van Jezus, die begrafenis van Jezus, en die volgende oomblik, staan sy boetie, wat vermoor was, net een paar dagen geleden, staan sy boetie by hom. Nou kan jy jou voorstel, wat gebeur, in Jakobus' hart en leven, as hy achterkom, dat Jezus is, wie hy gesê het, hy is. Kan jy voorstel? Nou, die Bijbel sê niks verder nie. Die Bijbel sê nie wat het gebeur nie, dit word net genoem uit in Jakobus verskyn, maar ek reken, ek kon baie makkelike gesprek, hoekom sal hy nie in wees nie? Jezus verskyn achter Jakobus en sê, Jakobus moet nie skrik nie. Maar is ek, kan jy voorstel? Sê nou maar, Jakobus draai om en hier staan sy boetie. En die ontploffing wat in sy hart plaasvind, die openbaring wat loskeer in sy hart, is dat hierdie is waarlik die Messias van God. Hierdie persoon, hierdie boetie van hom, saam met wie hy groot geword het, is toe die hele tyd wie hy gesê het hy is. Dit was 'n geweldige oomblik in Jakobus se lewe. Nou, Jakobus het uit die aard van die saak, needless to say, het hy kragdadig tot bekering gekom en tot geloof in Christus Jezus gekom. Nie Christus Jezus my boetie nie, Christus Jezus my Here. Dit is 'n geweldige skuif in Jakobus se lewe. En hy deel geword van die geloofsgemeenskap. Selfde Jakobus wat hierdie brief skryf, het later ook die leier van die gemeente in Jerusalem geword. Nou wil ek net vir julle iets vinnig noem, net so terloops, en dan gaan ons nou na die tekst, kyk soos Brandon het en so mooi gelees het. Jakobus het nie die leier van die gemeente in Jerusalem geword uit nepotisme nie. Hy het nie die leier geword, want hy is daarom die broer van Jezus nie. Die feit dat hy die bloedbroer van Jezus is, het absoluut niks daarmee te doen nie. Want in die geloofsgemeenskap in Jerusalem is daar net een ding wat tel. Net een. Nie jou herkomst, nie jou afkomst, nie jou inkomste of ander goeders nie. Dit is net een ding wat tel. En dit is die openbaring wat in my hart losgebreek het. Dat Jezus is wie gesê het hy is. Wat is die ding wat hulle verenig as 'n groep en as 'n lichaam? Die feit dat Jezus is wie hy gesê het hy is. Wat was die drywende faktor in hulle harte en lewens? Die kerkprogram, die theologie, niks van daai nie, want dit het nie bestaan nie. Dit is net een ding wat hulle dryf vorentoe, en dit is die realiteit dat Jezus regtig is. Dit is nie net 'n filosofie nie, dit is nie net 'n gawe ding om oor te praat nie, dit is nie net iets wat ons doen nie, of 'n feest wat ons vier eenmaal 'n jaar, of wanneer ook al nie, dit is 'n absolute realiteit. Ek sê nie, want ek het so groot geword nie, ek sê, want ek het hom gesien. Die realiteit dat Jezus is waarlik, wie hy gesê het, is hy lewe. En hy liekie, hy leef hier in my hart, nee, wat ons gesing het toe ek een kind was. Dink hoe die eerste kerk die liekie gesing. Dink jy vir een oomblik, hulle het 'n vreselike bedeesde toon ingeslaan. Dit is nie manier nie. Die absolute ekstase, die oorweldigende emosies, dat hy leef. Hy is toe waarlik wie hy gesê het hy is. Dit is al wat saak maak. Om hom te ken en te doen wat hy sê, is al waaroor het gaan, as niks anders nie. En skies dat ek het nou net byvoeg, en ek het nou so 'n aanmerkingkie of twee gemaak, maar daarby bedoel ek niks negatief, as niks fout met theologie nie. Ek het nie, geen probleem met kerkprogramme of enig iets so nie, praat niks negatief daarvan nie. Ek sê net, die realiteit van Jezus was wat die kerk gedefinieer het. Nou kom ek sê julle net iets interessant, dis dalk nie julle belewenis nie, maar in my baie klein eng ou wêreldjie is dit verseker my belewenis, en dit is dat het baie moontlik is in die tyd waarin ons lewe om 'n
een vooruitstrevende kerk of een gemeente te hebben zonder dat Jezus realiteit is. Is helemaal moeilijk. En het gebeurt niet net nou in die moderne tijd of dat die big bad wolf is niet. Het gebeurt al een hele paar eeuwen. Dat ons kan kerk hou en dinge op die been bring, sonder dat Jezus realiteit vir enige iemand is. En die samenbindende factor is ons gemeenskaplike godsdienst, niet die realiteit van een levende Christus nie. Is het waar? Ja, is baie waar. Is baie waar. Nou skryf Jakobus brief. Hierdie selle laaitie. Skryf een brief. En hij schrijft dit aan een baie specifieke groep mense. En Brandon, toen hy nou gelees het en julle het saam gelees het, vers 1 begin. En vers 1 skryf hy aan die, wat in die van die 12 stammen wat in die verstrooiing is. Jakobus skryf hierdie brief aan die gelowiges in Christus Jezus wat uit Judaïsme uitkom, uit die Jode uitkom. Het is een baie specifieke groep mense wat hy aanspreek. En Jakobus' agenda is net dit. Hy wil vir hulle wys wat beteken dit om Jezus te kennen. En in coördinatie daarmee, om aan Jezus gehoorzaam te wees. Dis waar alles gaan. Jakobus het geen verdere begeerte nie. Dat is geen andere agenda nie. Dat is niks verder wat om drijf of druk of motiveer nie. Maar die feit dat Jezus werkelijk is en dat ons om aanbid en dat hy in ons midde lewe. Nou, hy gaan hulle herinner daaraan, want dis een ding wat gelovig is, voortdurend met mekaar doen, is om mekaar te herinner dat Jezus lewe, en dat ons om moet ken. Dit is iets wat ons mekaar tot herinnering roep. Anders waartoe roep ons mekaar? Is my altijd so'n ding, as mense een Bybelversie aanhaal om gelowiges te motiveer om een vergadering bij te woon, maar in daardie vergadering wat hulle dan kwansuis moet bijwoon, word Jezus nie opgelig nie, Jezus word nie verheerlik nie, en die drijvende realiteit van die opgestane verheese Christus is nie in die vergadering nie. Waarvoor moet jy dit bijwoon? Wat wil jy dan maak? Gewoon dan een visvangklap bij. Of een duikklap. Ek was jare in een. Maar dis nie gelowige soek die een vergadering. Wat se ene? Die een waar Jezus is weer gesê het hy is. Dis die ding. Dis waar oor hulle praat. Dis waar oor hulle dink. Dis wat hulle motiveer. En uit die aard van die saak. Dis ook waar hulle na mekaar toe kom en sê, ek het hierdie situasie in my leven, maar kan nie sien waar is Jezus hier nie. Help my om Jezus te sien. Dis al wat ek wil doen. As ek net Jezus kan sien, as ek hom kan onderskei, kan verstaan waar is hy hier en wat sê hy. Nou, gaan Jakobus dit skryf. Hy gaan hulle oproep tot ware geloof. Nou, dit is een van die sterk thema's van die boek Jakobus, waar Paulus praat oor wat is, Jakobus, hy praat oor wat is ware geloof, ware geloof. Dat een mens nie moet die mekaar raak en die woord gebruik, maar met een heeltemal ander betekenis nie. Ware geloof volgens God beteken om Jezus te ken en aan hom onderdanig te wees. Nou gaan hy dit in verskeie praktiese situaties aan hulle uitleg en ek wil julle met saam my volg, want het is ontsettend kostbaar. Nou, ons begin by vers 2, waar Jakobus skrywe, nou ek lees nou uit die ou vertaling en ek is nou eintlik jammer, ek het nie nou die nieuwe vertaling of dalk van die andere vertalings ook hier nie, want die woorde hier vir al die jong mense is nou 'n bietjie oud en so aan, is swaar. As Jakobus skrywe in die ou vertaling, word het vertaal as, ach, dit loutere vreugde, maar nou niemand praat meer so dis dan nie, maar dis dan mooi, ek geniet dit nog, ach, dit loutere vreugde, my broeders, wanneer julle in allerhande versoekinge val. Nou so begin hy, dis die aftrap van die brief, ach, dit loutere vreugde, my broeders, wanneer julle in allerhande versoekinge val. Nou, die woord wat Jakobus gebruik met versoekinge is precies diezelfde woord wat Jezus gebruik in Matteus 6, toe hy sê, Vader, lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. So hier al klaar somme met die afstrap, as jy nou bietjie onderzoekend lees, gaan jy en sê, wacht net so bietjie Jakobus, net voor jy met hierdie vreemde vreugde besigheid van jou aangaan, dis dan nou juist die ding waarvan ons moet wegbly, is die versoeking. Nou hoe is het nou, laat jy nou vreselik vreugde put, uit hierdie ding wat Jezus dan nou juist sê, ons moet daarvan wegbly. Vader, lei ons nie daar in die selwe woord, jylle kan het gaan opslaan, dis merkwaardig. Is Jakobus bezig om Jezus te weerspreek, en die antwoord, ek sê dit sommer nou al vir jylle, by uitstek nie,
Waarvan praat Jakobus? Jakobus praat met Joodse mensen wat ontzaglijke, in hierdie geval is die woord versoekinge of verdrukkinge, nee, dit is een versamelwoord eigenlijk wat het klomp goed betekent, belewe. Hulle beleef die feit dat hulle voor stok gehou word om Jezus af te zweer als die Messias van God. En als hulle dit niet doen nie, sal hulle al hulle regte verloor, insluitende hulle regte tot persoonlijke veiligheid, hulle burgerlijke regte, hulle kinders kan nie skool toe gaan nie, hulle kan nie besighede hê nie, hulle verloor al hulle kontakte en dalk ook hulle eie lewe. En die druk word op hierdie mense geplaas, hulle verloor hulle families, hulle geliefdes, hulle staan heeltemal geïsoleerd in die gemeenskap. Nou as jy in een gemeenskap bly, waar niemand in elk geval omgee oor die ou langsom nie, dan beteken het niks. Maar hierdie ouwens is so'n netwerk van gemeenskappen, mense, liefde en gesinne en verhoudinge in hierdie kultuur. En dan om skielik afgesnyd te word op voorwaarde dat jy Jezus moet afsweer as die Messias van God, dat hy iets minder is as wat hy gesê het hy is, is een geweldige verdrukking wat op hulle kom. Jakobus sê vir hulle, acht het louter vreugde, wanneer jylle in een positie kom waar jylle moet kies tussen God en mense. Nou, hoekom is dit so vreugdevol? Want ek kan aan minste 100 redes denk, hoekom dit nie vreugdevol is nie? Nou, waarvan praat Jakobus as hy sê, acht het louter vreugde, dit is ontzettend belangrike ding. Nou gaan hy verder, hy sê vers 3, omdat jylle weet dat die beproeving van jylle geloof leidsaamheid bewerk. Nou, dis ou woorde hierdie, Afrikaanse woord, leidsaamheid, is een ou woord. Ek dink die nieuwe vertaling praat van volharding. Ek wil het net gauw vir julle in context plaas met hierdie groep mense, want dis baie belangrik. Omdat julle weet dat die beproeving van julle geloof, nou sê Jakobus, luister hier ouwens, besef julle dat alles wat met julle gebeur het, een ding in gedachte, die geloof, die diepe oortuiging in julle harte, dat Jezus is wie gesê het hy is, verstaan julle, dat dit wat met julle gebeur, die druk wat op julle geplaas het, het net een agenda, en dit is om dit te wysig in jou leven. Om jou by een plek te bring, waar jy sê, ja, nee, miskien is hy nie wie hy gesê het hy is nie. Ek het die voorreg gehad, nou so rukkie terug, om in die geselskap te wees van elite theoloë in Suid-Afrika, en het is hartseer om te sien, dat hulle ook van oortuiging is, dat Jezus dalk nie is, wie hy gesê het hy is nie. En jy denk, maar hoe is dit moontlik? Hoe is dit enigszins moontlik? Ja, wel is heeltemal moontlik, as Jezus vir jou net een theorie of een theologie is, en jou nie as een werkelijkheid beleef en in jou leven het nie. Is dit heeltemal moontlik? En hierdie gemeenskap aan wie Jakobus skryf, beleef hierdie ontzaglike druk op hulle. En die een ding wat moet gebeur, is dat hulle moet afsien van hulle geloof in Christus Jezus. Maar as nog een ding wat dat kan bykom, ons kan sê as een bijskrif as jy dan nou wil, en dit is goed, as jy dan nou nie kan afsien van jou absolute diepe oortuiging, dat Jezus is wie hy gesê het, hy is nie, dat jy ondanks jou oortuiging nog steeds aan hom ongehoorsam sal wees. Dit is die volgende ding. Ek wil het weer sê, want jy moet het mooi hoor. Die een ding wat die Satan wil regkry, om hom nou een naam te gee, deur al hierdie druk, is om jou te laat afsien van jou diepe oortuiging, dat Jezus is wie hy gesê het, hy is. Nie die manier hoe jy groot geword het nie, die realiteit van die openbaring in jou hart, soos wat Jakobus gehad het. Hy leef hier in my hart, he walks with me, and he talks with me, a long life's narrow way, die absolute realiteit daarvan, van die lieflikheid van Jezus. Om my te laat afsien daarvan, is die kroon doel, die kroon agenda, van die Satan. Maar, as een onderskrif, ook iets by te sit, om gelovig is, wat dan nie bereid is om af te sien van die absolute diepe oortuiging, dat Jezus is wie hulle gesê het is nie, om hulle te laat afsien van hulle onderdanigheid aan hom, wat op die troon sit. Om hulle eie ding te doen, al weet hulle wie Jezus is. Nou ek wil vir jou iets sê, wat die duivel nooit kan wees nie. Sê dit al gesê, denk ek hier by hierdie woordskool, ek wil het weer sê. Die een ding wat die Satan nooit kan wees nie, en dis 'n ateïs. Nooit. Hy is diepgaande oortuig dat Jezus
is wie hy gesê het, hy is. As daar nou iemand is wat oortuig is dat Jezus is wie hy gesê het, is, dan is hy die Satan self. En elke keer wat hy Jezus sien, dan sê hy, ons weet wie is jy? Jy is die Heilige van God. Hy weet precies. Maar ondanks sy diep oortuiging, weier hy om aan Jezus onderdanig te wees. En hier is die twee gevare in die kerk. Die een, die groot een, dat jy totaal te laat afsien van jou oortuiging dat Jezus is wie gesê het hy is. Dis die groot agenda, hoekom? Want dit is in daardie oortuiging waar die lewe lê. Die lewe van God, in hom was al lewe, en daardie lewe is die lig van die mense. En hom, hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van levende water sal uit sy binneste vloei, om hy te laat afsien daarvan, is die absolute kroon agenda. Maar die tweede ene is net so goed. Ondanks jou geweldige oortuiging dat Jezus is, om jou te kan kry om te weier om te buig, onder die gesag van Christus. Net soos wat die Satan self doen. Nou julle gaan sien in hierdie brief, dat Jakobus vir die gemeente sê, hy sê vir hulle, o, so julle glo is dit, wys my dat julle glo, wys my in julle gehoorsaamheid in Christus dat julle glo, want onthou die duivels glo ook en hulle sidder, en dit was die woorde van Jakobus. Dan nou sê hy vir hulle, luister, voor ons daar kom, sê hy nou eerst dit, hy sê, acht het louter vreugde, wanneer julle in allerhande versoekinge val, omdat julle weet, dat die beproeving van julle geloof, leidsaamheid bewerk. Jakobus erken en sê dit, verstaan julle, dat hierdie krisisse wat om julle losbars, is een geleentheid vir julle, om na Jezus toe te hardloop, die liefling van julle siele. Hardloop na hom. En dis in die hardloop na hom, waar die verlossing lê. En daarom die vreugde. Dis in die hardloop na hom, wat ek na hom toe gaan. Ek hardloop, maar ek weet nie, ek verstaan nie, ek kan nie antwoord nie, ek kan nie sien nie, maar ek hardloop na hom toe. En daar lê die bediening, daar lê die heerlikheid, daar lê die lewe. En dis nie net dat ek een keer hardloop nie, maar dat ek aanhou hardloop. Aanhou, al verstaan ek nie, al sien ek nie, al weet ek nie. En Paulus sê, is het nie lieflik dat jy in hom glo, al het jy hom nie gesien nie. Sê Petrus, kies Petrus sê, 1 Petrus 1. Is so lieflik, en hy sê, daar lê die verlossing. Jy sien, die groot ding, ek wil het vinnig vir julle noem, want hy sê, die beproeving van julle geloof bewerk leidsaamheid. Nou, leidsaamheid is een karaktereigenskap wat ek anders te sal beskrywe as volgende. Ek sal sê, dis die vermoë om by Jezus te bly. Die Afrikaanse nieuwe vertaling praat van volharding. Nee, maar om het in perspektief te sit, want het kan nou iets anders beteken. Bijvoorbeeld, ek het een vriend gehad in die vorige dorp waar ons gebly het, en hy was een vreselike vechter en een bekleier, en hy het een lese gehad, wat ek groot op sy t-shirt geprint het. Die lese is, never give up. En as jy in enige probleem kom, dan het hy net een ding om vir jou te sê, never give up. En hy was een rol doringdraad op sy eie. En never give up, maak die saak, wat gebeur nie, never give up. Nou, ek wil net sê, Jakobus sê, baie meer is dit. Jakobus' boodskap aan die gelowiges is nie net bloot, never give up nie. Jakobus' boodskap aan die gelowiges is, hardloop na Jezus en bly by hom. Want as Jakobus net een boodskap het van never give up, hou maar net uit, gaan jy dit nie lang hou nie. Want hoe lang gaan jy uithou? En dan kan julle nou waarborg, nie baie lang nie. Die druk wat op jou geplaas moet word, om jou te laat inkonk, is nie baie nie. Party is het bietjie meer as ander, maar dit is nie baie nie. En as het net uithou vermoe is, wat Jakobus nou hier predik, dan is dit nou maar een tamelike leeuw briefie. Maar wat hy predik, is die volharding en geloof, to stay and stick with Jesus. Stay with him. Die een manier om het te sê is to stay behind with Jesus. As allemaal anders te voor en toe gaan en in een richting beweeg en net jy bly oor. To stay behind with Jesus. Is wat leidsaamheid is. Om by Jezus te bly. En Jakobus sê vir hulle, hy sê, luister, het is nie dat jy moet uithou nie, het is dat jy moet hardloop. Kom by Jezus, hy, dis waar oor alles gaan, en hou aan na hom toe hardloop, hou aan.
En het werkt niet. Het werkt niet de eerste keer niet. En ik weet niet, ik krijg niet een deurbraak de tweede keer niet. En ik krijg niet een derde keer niet. En ik krijg niet een tiende keer niet. En ik krijg niet een twintigste keer niet. Hoe moedeloos zal je nou raak? Als je net moest uithouden. Hij zei, hou net aan hartloop. Kom net weer. Hoekom zal ik dit doen? Want hij is wie hij gesê het, hij is. Dis hoekom. En als dit is dit, nie een ware oortuiging van jouw hart is nie, beloof ik jou, zal drie keer hardloop genoeg wees. En die vierde keer sê, ach nee, wat dit werk nie. Ek gaan nou maar iets anders proberen. Maar die diepe oortuiging hier binnen, luister, hij is waarlijk wie hy gesê het hy is. En ik zeg, Jezus, ik weet wie hy is. Ik weet wie hy is. En help mij om u te kan zien, meer en meer open my oë, Here, dat ik u kan zien, dat ik u kan beleven. Help mij, Here, en ik hou aan, hartklop. En hou aan, en daar lê my bediening. Die beproefdheid van mijn geloof bewerk leidzaamheid is een karaktereigenskap of stickability with Jesus. I stick with him, I stay with him. En weet julle wat, dit is niet een normale, spontane reactie nie. Dit is niet normaal nie. Jy kan hier sit, ek kan hier preek zelfs. En ons kan praten hoe belangrijk het is om naar Jezus toe te hardloop. Het jy al achtergekom hoe makkelijk is dit met die volgende dingetjie wat gebeur, die oproepie, die whatsappie, die dingetjie. Die mislukkingkie wat jij beleven, hoe je totaal en al vergeet om naar Jezus toe te hardloop. Heb jij dit al beleven? Of nog niet? Ja? Ja, hoe gereeld beleef ons dit niet? Dat is niet natuurlijk om net te hardloop en aan te hardloop niet. Dat is iets wat je kweek. Je oefen jou daarin. Nou ja, wat is vandaag de datum? Ik weet het nog niet eerst. Nie. Wat is vandaag de datum? 15. Ik en mijn familie is nu bij 15 push-ups. Was het begin bij Ian op die 1 januari, ik weet niet hoe lang gaan ons aanhou nie, misschien tot morgen. Nee, maak nie saakie, maar nou skielik besef jy, maar dit is iets wat jy moet oefen. Jy moet het oefen. En to stay with Jesus, to run to Jesus, is iets wat jy moet oefen. En in die begin, gaan jy dit nie baie recht kry nie. Jy gaan vergeet. Een ding gaan jy oor kry en daar kan voorbij gaan. Voordat jy besef, oh, ik moet hardloop naar Jezus toe. Maar doe het weer. Doe het nog een keer. Hou aan om dit te doen. En hoe meer je dit doet, hoe meer beleef ik Jezus, bikkie voor bikkie. Maar hoe beleef ik, dat is goedjes in mijn hart wat gebeurt. Niet opzichtelijk voor jou om te zien, niet nie groot en oordaverend en weet so nie. Maar dat is iets wat gebeurt in mijn hart. Dat is pennies wat begint drop hier in mijn hart. Is iets wat gebeurt hier binnen, ik zie het en beleef het hier binnen, maar mijn vrouw dat beleef het nog niet. Het is nog je uiterlijk zichtbaar niet. Maar als iets bonatuurlijk wat bezig is om te gebeuren, en Jacobus sê wat bezig is om te gebeuren, is dat iets wat in jouw hart bonatuurlijk bezig is om te groeien. Het wordt in jouw Afrikaans leidzaamheid genoemd. Een verduidelijkende taal: to the ability to stay with Jesus. Hij zei, dis wat jullie nodig het, dis wat ons allemaal nodig het. En daarom acht het louter vreugde, wanneer jullie in versoeking val, want het skep een geleentheid vir jou om te hardloop. Daarom hardloop. Die beproeving van jou geloof, Petrus praat van die beproeving van geloof, wat kostbaar, wat zo kostbaar is van het toets, jou geloof vir echtheid. Hoekom is het zo belangrijk dat jou geloof vir echtheid getoet wordt? Want daardoor kom die lewe. En als jou geloof misplaas is, het jy een probleem? Want jy sal by die lewe nie uitkom nie. Maar een echte, suiwer, solide, gefokuste geloof in wie Jezus is, produceer iets bonatuurlike goddelik. Wat? Die lewe van God. En dan sê hy verder. Hy sê, maar, hierdie stay with Jesus, hierdie stick with Jesus, stay behind with Jesus, of leidsaamheid in my Bybel, maar die leidsaamheid moet tot volle verwerkeliking kom. Beteken moet tot volwassenheid kom. Zodat jullie volmaak en sonder gebrek kan wees en niks kort kom nie. En Jacobus sê, hier is so belangrijk, broers, sisters, luister vir my. Grijp elke geleentheid wat je hebt om naar Jezus toe te hardloop, want dit veroorzaak iets goddelik in jou hart. Die karakter van Christus. The stickability with Christ. To stay with him. Maar jy moet aanhou.
Dit moet tot volwassenheid groeien. Hoe meer ik groei in Jezus, hoe meer ik volwassenheid groei in Christus Jezus, hoe meer is die heerlijkheid en kracht van God in mijn leven. Wie begeer niet die heerlijkheid en kracht van God in ons levens nie? Ons is dikwijls bij die plek waar ons die kracht en heerlijkheid van God afbid en bid en sê, Heere, maar giet het oor my uit. En die Vader sê, maar ek het vir jou die weg gewys daarheen. Jy vraag, moet het vir jou gee? Ek sê, vat dit. Neem dit. En ek sê, hoe? Daar is my geliefde seun. Luister na hom. Kom na hom toe. En nou aan na hom toe kom. En die versoekings om of aan hom ongehoorzaam te wees, of om te betwijfel dat hy nie rarig is wie gesê het hy is nie, is geweldig. Maar kom na hom toe en kyk wat doen hy. Want, sê die Vader, ek gebruik dus met my eie woorde, want, onthou julle hoe Jezus verduidelik het, dat hy wat my liefheid sal doen wat hy sê, wat ek sê, en as julle doen wat ek sê, sal ek my aan julle openbaar. Johannes 14, verstaan jy dat Jezus praat die waarheid? Hy weet waarvan hy praat, want hy is wie gesê het hy is. En as hierdie to be with him, as het tot volwassenheid groei, en hoe meer ek daarin groei, hoe groter word die kracht en die heerlijkheid van God in my leven, dat ek op een punt kom waar ek kan sê, ek my vervulling, hoor hier is nie, excuse nou vir die manier hoe ek het sê, maar hier is nie kerkwoorde nie, of net bloot, jy weet, geestelik klinkende woorde nie, hier is ontzaglike woorde, waar ek by die punt kom, waar Jezus waarlik my vervulling is, selfs al is ek in ontzaglike gebrek. Jakobus noem hom een man sonder gebrek. Wie is die man sonder gebrek? Wie? Die ou wat geen gebrek het nie. Wys hom vir my. Selfs die rykste ou in die wereld het het hier te kort en daar te lank. Selfs die rykste ou in die wereld sal vir hom vra, wanneer jy nou genoeg, en sê hy net nog so klein bykie meer. Daar is altyd rede vir gebrek, wat ek sien en wat ek belewe. Maar kom ek vertel julle, wat is ware vervulling, is iemand wat verstaan, dat Jezus is wie hy gesê het, hy is en vind sy volledige vervulling in die persoon, karakter en waarheid van Jezus. Wys my so ou, ek sal. Daar is baie sulke mense. Ek sal u een uit die Bybel wys. Sy naam is, julle ken hom. Sy naam is Paulus van Tarsus. Hy skrywe, ek het geleer om vergenoeg te wees in alle omstandighede, al het ek niks om te eet nie of baie om te eet. Dit maak nie saak nie. In Christus Jezus is ek vervul. Ek het geleer om, in hom is ek tot alles in staat. Deur Christus wat my krag gee, daar is die man, daar is die vrou, wat volwassen, volledig, sonder gebrek is. Absoluut afhankelijk en volledig afhankelijk van Jezus, sy Here en sy Meester. Daar lê die prys. Soveel so, dat Paulus skrywe, ek het besluit om alles as drek te beskou, om Christus as wins te verkry. Het gaan erom. Dit is baie makkelijk. Nee, kom en sê dit met. Misschien is dit nou so half onregverdig om het te sê, maar kom en sê dit nou maar nie. Dit is baie makkelijk wanneer ek alles het, of baie nabij aan alles om te sê, vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Ok, kom ons hou dan net by my, is die lewe Christus, los eers die sterwe uit. Praat en hou daar oor nie, niemand praat daar oor nie. Dit is baie makkelijk, wanneer ek alles het, en alles gaan goed, en alles is beplan, om vir my te kan sê, oh, ek is so vergenoegd in Jezus. Dit is wonderlik, maar jy weet natuurlijk wat leef vir jou voor, en dis dat jy dit verloor. Alles wat jy het. En dan, vervuld nog in Jezus? Veilig nog by hom? Absoluut vergenoegd. En dis waar ek ontmasker word, vir die ontzaglike gebrek in my hart, dat ek nie so afhankelijk is van Jezus nie, dat ek nie so gefokus op hom nie. En Jakobus gaan nou vir hierdie gemeente skryf en sê, die grootste gevaar is reg onder julle neuse, is in julle eie harte. Is dat julle, die geleenthede wat God vir julle gee, julle sien dit,
Julle sien dit as geleenthede om weg te stamp. Julle sien dit as geleenthede om van weg te hardloop. Maar kom ek sê net vir julle, skryf Jakobus, uit Godse perspektief is het geleenthede om te groei. Nie in wat nie, nie in enige iets nie, nie in blote geestelikheid nie, maar in Christus. Want dis waar die heil en vreugde van God lê. Om alles te verloor en nog steeds te kan sê, ek is vervuld in Christus. Ek is volledig in hom. Hy vervul my. Om in die arena te kan instap, vir baie van hierdie gelowiges wat hierdie brief lees, wat jy ons nou vanaand begin, in die arena te kan instap en te weet dat Jesus gaan my nie verlos van hierdie leeuws vandag nie. Ek stap hier in en die mense jou my uit en die wat nabij genoeg is sal op my spoeg en sal my vloek en die akeligste, vieslikste goed sê waarin jy kan dink, op sene goed kwijtraak en doen. En ek stap nog steeds in en weet vandag word ek berowe van my leven op een akelige manier. En ja, waarlik, vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. En vir my is ek tot alles in staat. Deur Christus Jesus wat my krag gee, ook om in hierdie arena in te stap, waar die leeuws my gaan opvreed. Jy sien dit, en jy hoor dit, en miskien klink het soos 'n fairy tale. Miskien sê jy, ja, toe maar, ons sal sien as jy daar is. Maar kom, ek vertel iets anders. Jy sien dit, en jy lees dit, en jy weet, jy het met iets ontzagliks te doen, wanneer jy dit sien. Jy weet dat wat jy nou sien is bonatuurlik. Jy weet dat wat jy nou sien is solied en vast en ferm, en volwasse, en groot, dat het is niks en niemand anderste, as God self nie. Het is hy wat het doen. Hoe? Sy seun. En dis waarmee Jakobus begin. Want nou gaan hy vir hulle sê later, ons gaan nou klaarmaak, hy gaan nou vir hulle sê, hy gaan later vir hulle sê, en terloops gaan hy vir hulle sê, net die volgende paar versies, terloops, hierdie feit dat julle die ryk mense voortrek in julle vergadering, is 'n absolute abominasie. Gaan hy vir hulle sê, dis my woorde, hy gebruik ander. Hy sê, julle is besig om gehoorsaamheid aan Christus te versaak vir die aansien van mense. En dan praat hy met hulle hart. Hoekom is Jakobus so hard met hulle? Want dis 'n groot verlies om hierdie skat te verloor. Om Jesus te verloor en onderdanigheid aan hom te versaak vir wat ook al jy aangebied word, is die grootste verlies van jou lewe. Die grootste beloning van jou lewe, al verloor jy jou lewe, is God self. En hy bied dit vir jou deur sy seun. Nou, net voor ek saam met jou bid. Dis hoe Jakobus die brief begin. Ek lees dit tot daar waar ons nou gelees het en ek besef skielik hoe aktueel is hierdie brief op my lewe in 2024 in Vermont of Hermanus of Sandbay of Kleinmond waar jy ook al woon. Want het klink skielik asof hierdie brief vanoggend geskryf was. Nie vir die 12 stamme van Israel wat nie verstrooiing is nie, maar vir Richard Botha wat in Vermont bly. Skielik klink het so persoonlik. Het klink asof hierdie skrywer insaai het in wat in my lewe aan die gang is. Of joune. En dis met die doel so. Hy het insaai. Al leef hy lankal nie meer op aarde nie, ou Jakobus. Maar hy het insaai, want die stryd van hierdie mense is ook die stryd wat ek en jy het. En die oplossing vir hierdie mense is ook die oplossing vir my en jou. Kom ons bid saam. Here Jesus, eintlik weet ek nou nie lekker hoe om dit nou te sê nie, maar hoe lieflik is dit om in 'n vergadering te wees waar mense sit wie se harte en siele geroer is deur die werklikheid van Jesus. Die werklikheid van Jesus. Dat Jesus is wie hy gesê het hy is. Die diep oortuiging en beweging van Godse gees in ons harte, om in so'n vergadering te wees, is eintlik 'n heilige oomblik. En Here Jesus, of ek nou namens my broers bid nou, of net namens myself, bly dit nog steeds waar. Ek het Jesus meer nodig as nog ooit tevore in my lewe. Ek bid dat u my en my broers en susters in hierdie vertrek, dat u ons getrou sal hou. Hou my trou, Here Jesus, hou my trou.
As 'n stryd wat ek moet stry, as oorwinning te verkry, gee my krag elke dag, hou my trou, Here. Die lieflikste ding om te bid, grootste beloning om te verkry, Jesus self. Here, dan net laastens wil ek, jy sit dalk mense vanaand, wat dalk geweldig krisis belewe op hierdie oomblik in hulle lewe. Ek weet nie van iemand, regtig nie, maar die kans is baie goed, dat hier so iemand is. Groot krisis belewe, groot verlies belewe, van watter aard ook al. Ek bid Here vir hierdie broer of sister of hierdie persoon, Here Jesus, net soos wat jy self aan Jakobus openbaar het, wat gedink het hy ken nie, al vir 30 jaar lank, om skielik te verstaan wie jy regtig is, bid ek dat jy in hierdie krisis en in hierdie situasie ook jyself sal openbaar, aan elkeen wat in 'n krisis het vandag, wat het so dringend nodig het, om te kan sien wie jy is, waar jy is en wat jy sê. Bid dit in Jesus' naam. Amen. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Mag Jesus die seën.